Goeiedag sê luisteraars, ek is evangelist Nathan Bezuidenhout, die stichter van evangelist Nathan Bezuidenhout Ministries. Ek wil julle hartlik groet in die mooie naam van ons koning Jesus Christus en ek wil ook net met julle deel dat ek dien onder 'n geestelike umbrella paaste Johan Diergaard, die Tabernakel Pinkster Sending Vredenburg. En ek wil ook met julle deel dat ons evangelist Nathan Bezuidenhout Ministries registreer het in die jaar 2021 as 'n NPO. So evangelist Nathan Bezuidenhout Ministries beweeg baie met kerke in die gemeenskap en ons doen die werk van die Here. Maar soos ek reeds gesê het, dien ek ook onder my geestelike pa, onder Tabernakel Pinkster Sending Pastor Johan Diergaard in Vredenburg. Ek wil vandag met julle praat rondom die woord van die Here wat opgeteken is in die boeke van 2 Samuel 9. Die Bybel sê in 2 Samuel 9 die edelmoedige gedrag van Dawid teenoor Mefiboset, die seun van Jonathan. Vers 1 sê, en Dawid het gesê, is daar nog iemand van die huis van Saul dat ek aan hom guns kan bewys ter wille van Jonathan? En die huis van Saul het 'n dienaar gehad met die naam van Siba. En hulle het hom na Dawid geroep. En die koning het hom gevra, is jy Siba? Toe antwoord hy, u dienaar. En die koning vra, is daar nie nog iemand van die huis van Saul dat ek die guns van God aan hom kan bewys nie? Toe sê Siba aan die koning, daar is nog 'n seun van Jonathan wat lam is aan al twee voete. En die koning vra hom, waar is hy? Toe sê Siba aan die koning, kyk, hy is in die huis van Magier, die seun van Amiel in Lodibar. Daarop het die koning Dawid gestuur en hom laat haal uit die huis van Magier en die seun van Amiel uit Lodibar. Ek wil net 'n kort gebed doen. Vader, ons kom vanaand en dag in die magtige naam van die Here Jesus Christus, ons bid dat U hierdie broadcast sal seën, Here. Dankie vir die platform wat U weer eens aan ons gegee het, Here, om die woord van God uit te reik reg rondom die wêreld, my Vader. Ons gebed is, Here, dat U iemand wat sal luister na die woord, dat U so 'n persoon sal aanraak, sal herstel in die magtige naam van die Here Jesus Christus. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. Goeiedag sê luisteraars, ons wil praat vandag met julle oor 'n onderwerp dat die guns van die Here op jou lewe. Ek wil praat oor die guns van die Here op jou lewe. Want die Bybel sê in Jeremia 29 vers 11, ek weet wat se gedagte ek kan gaande jou koester, dis gedagtes van vrede en voorspoed en ek wil julle hoopvolle toekoms gee. Die rede hoekom ek vandag met iemand wil praat oor die guns van die Here, dis so belangrik dat ons God se goedkeuring moet wegdra. So belangrik dat ons besef dat die guns van die Here is oor ons lewe. Miskien is daar iemand vanaand wat moedeloos voel, wat verlate voel, wat stikkend is, maar ek kom vandag om vir iemand te sê die guns van die Here is oor die lewe. Die Bybel sê in 2 Samuel 9, sê die Bybel terwyle van Jonathan en Dawid se verbond, se vriendskap wat hulle gehad het met mekaar. Om in te gaan, Dawid was nog nie gesalf as koning nie, Saul was gesalf as koning en Jonathan is die seun van Saul. En die Bybel sê dat die Here het die koningskap van Saul van hom af weggeneem. Maar Dawid het altyd deur in die wagkamer, in sy wagperiode, het Dawid die Here gedien. En elke tyd sê die Bybel, Saul wou probeer selfs soos God is en het begin sy eie dinge doen. Maar die Here het geweet van Dawid, omdat God wil guns bewys het aan Dawid. En die Bybel sê, terwyl elke tyd wanneer Jonathan, wanneer Saul probeer vir Dawid wil doodmaak, het Jonathan en hom altyd deur gaan waarsku. Jy het vandag nodig iemand in jou lewe wat altyd deur daar is om jou te beskerm, wat altyd deur daar is om jou, hy wil jou bewaar, hy gaan jou altyd deur beskerm teen die dinge van die vyand. Maar die Bybel sê Jonathan en Dawid het hierdie goeie verbond met mekaar gehad. En die Bybel sê op grond van Saul se hoogmoed wat Saul gehad het, het die Here vir Saul van sy koningskap af weggevat. En die Bybel vra vir die volk, waarom treur julle, terwyl die Here alreeds vir Dawid gesien het, voordat Dawid in sy moederskoot was, het die Here hom alreeds gesien, die Here het hom aan mekaar geweef, en die Here het hom aangestel as 'n profeet oor nasies, en nou sê die Bybel in 2 Samuel, en toe begin Saul doodgaan, en die Bybel sê, Jonathan wat Dawid se vriend was, daar breek 'n tyd aan in sy lewe dat Jonathan ook doodgaan, en die Bybel sê, elke tyd,
wanneer David wil, want David se manskap sê vir hom, nou het jy, nou die Here vir Saul gegee in jou hand, en jy kan Saul nou doodmaak, maar David het die regte gesindheid gehad, omdat David besef die guns van die Here is oor sy lewe, het David vir sy manskap gesê, maar jy raak nie die gesalde van die Here aan nie, ek wil met iemand vandag praat, deur iemand te sê, moet nooit die slagorde van God aanraak nie, moet nooit die slagorde van die Here probeer uitdaag nie, kom ons leer vandag by David, David leer ons om nie die slagorde van God uit te daag nie, en op grond daarvan, vat die Here vir David en die Here salf David, en ons kan lees in die vorige hoofstukke, dat die Bybel sê, David was die agste seun van Isai, en die Bybel sê, die Here het Samuel gestuur met olie, en terwyl Samuel kom in die huis van Isai, het die Here vir Samuel gesê, Samuel, jy kyk nie aan wat voor is nie, baie mense dink miskien vandag, die guns van die Here is net oor jou lewe, as jy rykdom het, die guns van die Here is oor jou lewe, as jou goeie werke, die guns van die Here is oor jou lewe, as jy baie besittings het, maar die guns van die Here kom oor jou lewe, wanneer jy besef, jy die Here nodig, because die Bybel sê, as jy met jou mond bely en met jou hart glo, dat Jesus die Seun van God is, dan sal jy gered word, en op grond van jou kind karakter, op grond van jou karakter as 'n kind, jy kry die guns van die Here, wanneer jy soos 'n kindjie raak, en op grond daarvan word David gesalf as koning, maar wat ironies is, David het nie gedoen wat Saul gedoen het nie, want die Bybel sê, toes David koning was, wou David nie gesag afdoing op sy manskap nie, maar David het besef, dit gaan oor die Here nou, en die Here het guns bewys aan David, en David sê vir homself, op grond van my belofte wat ek gehad het met my vriend Jonathan, wil ek guns bewys aan iemand in Jonathan se familie, en ek wil iemand vandag sê, op grond van dit wat Jesus Christus 2000 jaar aan die kruis gedoen het, wil God vandag guns bewys in jou leven, by jou werk, in jou huwelik, in jou gemeenskap, in die dorp, wil God guns bewys, want die Bybel sê, 2000 jaar terug het hy sy seun gestuur om aan die kruis te sterwe vir ek en u, sodat ek en u 'n beter lewe kan hê. Nou omdat David se verhouding met God reg was, het die Here guns bewys aan David, en nou gaan David terug. Baie maal is die Here vir jou deur kom, baie mense sê, Here, as u my die werk gee, dan gaan ek dit doen, as u my hierdie kar gee, dan gaan ek dit doen, Here, as u my dit met dit seun, dan doen ek dit, en dan begeet ons beloftes, wat ons aan die Here gemaak het, baie sê miskien, hy sit voor 'n hofsaak, en hy moet finaal voorkom, en hy sê, Here, as u my kan uitkry by die hofsaak, dan gaan ek die Here dien, en ek gaan doen, wat u van my verwag, maar net die moment, wanneer die promotion kry, of die Here maak hy deur vir jou oop, en die Here gee vir jou deurbraak in jou lewe, dan vergeet jy, waarvan jy kom, baie mense is in die huis van die Here, hulle raak groot in hulle huis, hulle raak groot onder hulle geestelike pa, en wanneer jy begin besef, dat daar is 'n bietjie anointing op jou lewe, dan wil jy trek, dan stap jy uit jou geestelike pa se huis uit, maar die Here kom vandag hier, en die Here wil guns bewys, en die Here gebruik die boodskap, en die Here gaan sê vir David, gaan jy nou af, na die huis van Saul en Jonathan toe, gaan vra, is daar nie iemand in die huis aan wie ek guns kan bewys nie, terwille van David se verhouding wat hy gehad het met Jonathan, het die Here vir David gestuur af na die huis van Saul toe, en David vra, is daar iemand in die huis aan wie ek guns kan bewys, wat so ironies is in vandagse dae is, wanneer iemand te diep vasgevang is in sonde, ons kinders is te vas in die tik, in die draks, in hierdie dwelms in die wêreld in, dan vergeet ons van daardie persoon, van ons sê vir onsself, maar hy gaan nie beter raak nie, daar is geen verandering in sy lewe nie, hy gaan nie groter word nie, niks kan gebeur met hom nie, maar die Bybel sê, en in daai geval kon ons sien, die familie van Mephibosheth, kon ons sien het Mephibosheth vergeet, dis hoekom hulle Mephibosheth gaan sit het, in die huis van Lodibar, omdat die huis van Lodibar praat van 'n plek van geen kommunikasie, met ander woorde, Mephibosheth, daar is niks, God kan nie guns aan jou bewys nie,
En van jy is verlamd. En die Bybel sê, Mephiboset was nie verlam gebore nie. Mephiboset se bediende het Mephiboset gedra. En terwyl sy hom gedra het en sy het gehardloop en sy toe sy Mephiboset laat val. En toe raak hy verlam. Miskien meneer, mevrou, het iemand jou gedra. Miskien het jou familie jou gedra, jou vriende jou gedra. En jy het geval en jy voel ook vandag soos Mephiboset voel dat hy gaan sit word in 'n plek waar hy gaan sit word Lodibar. En aan die plek Lodibar is geen plek van geen kommunikasie nie, maar hulle het nie geweet nie, because van die Bybel sê, wanneer jy in jou binnenkamer gaan, maak jy die deur agter jou toe, dan gaan bid jy tot jou verborgene God, van hy wat in die geheim is, gaan jou in die openbaar antwoord, en baie het gedink miskien, hulle het van Mephiboset vergeet, sy familie het hom vergeet, sy vriende het hom vergeet, maar Mephiboset het sy verhouding met die Here Jesus Christus gehad, omdat Mephiboset was in die posisie, in die regte posisie dat God guns aan hom kan bewys. Meneer, mevrou, jy moet soos 'n kind raak, sodat God sy guns in jou kan bewys, want Paulus skryf, in my swakheid word God se krag eindelik volbring, en David kom in die huis van Mephiboset, en hulle bring vir Siba, as 'n teken, hulle het Mephiboset vergeet. As 'n teken, hulle het vrede gemaak met Mephiboset te toestaan. Maar die Here gebruik David om nog 'n keer te vra, is daar nie nog iemand in die huis van Saul aan wie ek guns kan bewys nie? Meneer, mevrou, jy moet nie opgee in die op die lewe nie. Moenie opgee op jou huwelik nie. Moenie opgee op jou kinders nie. Moenie opgee by jou werk nie. Moenie opgee in Suid-Afrika nie. Moenie opgee in jou gemeenskap nie. Moenie opgee op jou kerk nie. Moenie opgee in jou dorpie nie. Want die Here wil guns bewys. En Dawid sê, gaan haal van Mephiboset. Gaan haal hom uit Lodibar uit. Van ek wil sekerlik guns aan hom bewys. Gaan haal hom. En die Bybel sê, toes hulle vir Mephiboset gaan haal in Lodibar, die eerste ding wat deur Mephiboset se gedagtes gegaan het, toe sy hoor die koning soek hom, het Mephiboset gedink dat die koning is nou hier om hom dood te maak. Omdat sy familie het vrede gemaak met sy toestand, en te voel hy ook daar, dat daar niemand is vir hom nie, en nou gaan die koning my ook doodmaak. Maar die Here het 'n ander plan gehad, dis hoekom die Bybel sê, God laat alles ten goede mee vir die wat die Here lief het. En Mephiboset het gekom, bang bang, maar hy het gekom, en hy wou sy man staan. En ek wil vandag met iemand praat, is die stem van die Here praat alreeds met jou, deur hierdie boodskap wat u geluister het tot nou, praat die Here alreeds met jou, en die Here wil alreeds guns bewys aan jou, maar ek gaan draai van daar is 'n stem, wat in Mephiboset se agter sy, sê heeltyd vir Mephiboset, jy is 'n dooie hond, jou familie gee nie om vir jou nie, niks goed kan uit jou lewe uitkom nie, maar daar's 'n ander stem ook, wat sê, daar's 'n ander stem wat ook sê, al sou die vye boom nie bot nie, nogtans sal ek jubel in die God van my heil, en daar's 'n stem wat vir jou sê, ek ken jou beter as wat jy jouself ken, en God wil guns bewys, dis hoekom die Here die platform gebruik, die boodskap gebruik, om in jou verleentheid vir jou 'n geleentheid te skep, om na die Here Jesus Christus toe te kom. En toes Mephiboset kom, sê Mephiboset vir homself, hoe kan jy guns bewys aan my? Ek is 'n dooie hond. Ek kom in opstand vandag teen daardie gees, wat jou self wil, die verwytgees, die laaselfbeeldgees, ek kom in opstand teen dit, as die Here wil guns bewys aan jou,
kom ek teen opstand teen daardie gees van jou verlede wat jou wil hou in jou verlede. Ek kanselleer daardie gees op jou lewe en ek spreek lewe oor jou lewe, lewe oor jou omstandighede, lewe oor jou huwelik, lewe oor jou werk, lewe in jou gemeenskap. Jy sal lewe in jou huwelik, jy sal lewe by jou werk, jy sal lewe in jou gemeenskap, jy sal lewe in jou kerk. Die is nie nou 'n tyd om op te gee nie. Ek maak los oor jou lewe. Die salwing van die Here maak ek los oor jou lewe. Jy sal nie opgee nie. Jy sal nie, wanneer God wil guns bewys aan jou, sal jy nie kyk na jou toestand nie, maar die Here sien jou deur sy seun Jesus Christus se bloed. En ek wil stop deur iemand vanaand te sê, het in vandag te sê, as die Here wil guns bewys aan jou lewe, kan niemand stop nie. Jy is die geseende van die Here en ons kan nie die geseendes van die Here vervloek nie. En dis hoekom dit belangrik is, as die Here wil guns aan jou lewe bewys, dan moet jy dit gryp met al twee hande. En die guns van die Here kan ongelukkig net release word oor iemand se lewe wat erken dat hy die guns van die Here nodig het. En die guns van die Here kan 'n mens alleen kry deur Matteus 6:33 wat sê: soek eers die koninkryk van die Here en al hierdie dinge word vir jou bygevoeg. En die Bybel sê Dawid het vir Mefiboset gevat en Mefiboset het aan tafel gaan eet saam met Dawid. Ek maak dit los. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, al gaan ek deur 'n dal van doodskade nie, ek sal geen onheil vrees nie, want die God is met my. En die Here wil vir jou tafel dek binne in die woestyn. En jou teestanders sal sien hoe die Here die tafel dek. Iemand moet vandag sê, Here, ek kom na U toe. Ek wil die guns van die Here hê. Die guns van die Here is, ek moet die ou mens afsterf en die nuwe mens aanneem. En ek wil jou geleentheid gee vir die minuut wat oor is, wil ek jou geleentheid gee. As jy vandag voel, jy wil jou hart vir die Here Jesus Christus gee, jy voel vandag dalk soos Dawid, dat jy 'n dooie hond is, dat die Here nie wil guns bewys aan jou nie. Die duiwel is alleenaar. Die Here gebruik die platform om guns aan jou te bewys. Dan wil ek hê, jy moet al agter my die volgende woorde aansê. Vader, ek kom vandag net soos ek is. Ek erken dat ek 'n sondaar is. Ek vra dat U my vandag sal vergewe. Here, ek glo U is gebore uit 'n maag Maria. U het gesterf aan die kruis van my sondes. U het op die derde dag opgestaan. En U dien as hoëpriester. U sit aan God se regterhand. Here, ek neem U nou aan as my persoonlike verlosser en saligmaker. Was my nou witter as sneeu in Jesus naam. Die Bybel sê, as U daai gebed gedoen het, dan moet U uitgaan en gaan vertel wat die Here gedoen het. Want die Bybel sê, wanneer een siel tot bekering kom, is daar blydskap. En Johannes sê, Johannes 1:12 sê, en almal wat die Here Jesus Christus aangeneem het, het hy die reg gegee om kind van God genoem te word. Die Here seën u tot 'n volgende keer. Amen.